1, 2, 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storybeer storie. Luister lekker saam. Die naald. Naby die hoek van die stoep sit ouma en naaldwerk doen. Sy maak 'n rokkie vir haar kleinkind. 2 van haar kleinkinders sit daar by haar en speel. Eers het hulle karretjie gespeel. Maar toe Nelita die mooi knopies daar in die knopeblik sien, roep sy vir Bernard en toe begin die 2 om trein te speel. Hulle pak die knope in lang rye om 'n trein te maak. Die mooi gekleurde knope word oral langs die kamma-treinspoor gepak. Dit is veldblomme. Julle moet versigtig met die knope. As daarvan hulle wegrol, het ek ander dag nie genoeg van 'n soort om aan 'n rok of baadjie te werk nie, sê ouma. Daardie speldekussing moet julle liewers los. Die spelde en naalde sal julle net steek. Nelita sit met die speldekussing in haar hand. Die knoppiespelde het verskillende kleure koppe en as dit so al om die speldekussing gesteek is, lyk dit soos 'n bossie blomme. Sy sit dit ook eenkant langs 'n treinspoor tussen die ander kammablomme neer. "Sjoe, dis darm skerp naalde wat tussen die spelde ingesteek is," sê sy. "Ouma, hoekom is die naald so groot?" vra sy en trek 'n dik blink naald uit die spellekussing. "Dis my stopnaald," sê ouma. "Daarmee stop ek oupa se kouse. Kyk, sy oog is groot sodat die wol maklik daardeur kan gaan. Steek dit weer stewig vas en gee die spellekussing dat ouma dit kan bære. As een van die naalde val en wegrol, moet ons dit soek totdat ons dit kry, want dit kan diep in iemand se voet steek of iemand kan op die skerp punt gaan sit. Dit sal darm seer wees." Nelita druk die naald versigtig tussen die spelde en ander naalde in. Maar, o wêreld, die naald glip en ting, ting, ting. Hoor sy hoe dit val. Sy skrik groot. Sy kyk gou waar die naald val, maar sy sien dit nêrens. "Wat nou?" Bernard kyk ook van sy knopetrein af op, maar sien ook nie die naald ergens lê nie. Hy sien Nelita byt haar lip vas. Sy wil huil. "Ouma," sê hy. "Ouma, die naald het geval. Ons moet dit soek." "Dit kan in ons kaal voete steek." Ouma staan op en sit haar werkgoed eenkant neer. Sy kyk op die stoep rond. Sy kyk in die klein openinge tussen die randstene. Sy kyk onder die 2 plantebakke en sy kyk langs die stoeptralies. Ouma soek en sy soek. Bernard soek en soek. En Nelita soek en soek. "Miskien het dit van die stoep afgerol," sê ouma, en saam soek al 3 onder die stoep en tussen die naaste gras. "Partykeer val en rol 'n naald verder as wat 'n mens dink," sê ouma weer. "Julle moet julle skoene gaan aantrek en moenie met kaal voete hier rondloop nie." Lank soek hulle. Toe sê ouma: "Nee, nou weet ek darm ook nie so mooi nie. Waar kan die naald tog wees? Julle moet maar nog kyk of julle dit nie kry nie. Maar ek moet nou met my werk aangaan. Ek hoop tog net dit gaan niemand seermaak nie. Julle moenie weer hier naby met kaal voete loop nie. Niemand kry die naald die middag nie." Daardie nag kom die maan groot en rond en blink geel agter die berg uit. Dit is so helder en maak die wêreld so lig dat 'n mens amper alles buite in die nag kan sien. Dis mos volmaan en met volmaan is dit altyd konserttyd. Die kabouters hou konsert. Die klein nagdiertjies hou konsert. En partykeer hou almal sommer saam konsert. Die kabouters en die diertjies. Omdat die muise ook graag saam wil konsert hou en snags deur oupa uil gevang word, het oupa uil beloof dat hy nie met volmaannag vir hulle sal vang nie.
Vanaand se samekoms gaan nie net 'n konsert wees nie. Dit gaan ook nie net 'n partytjie wees nie. Dis die kabouterkoning se verjaarsdag. En die kabouters en die diertjies gaan elkeen iets anders as gewoonlik aantrek. Net om snaaks te lyk en om vir mekaar te laat lag. Streepie veldmuis gaan een van die snaakse trompetblomme wat onder ouma se stoep groei, afpluk en vir 'n lang punt hoed op sy kop sit. Versigtig stap hy langs die stoep verby. Kort gaan staan en luister hy of hy nie vir Kitsie kat daar naby hoor nie. Kitsie kat sal hom vang en doodbyt as hy maar net kan. Van die blommeplant pluk hy 'n pragtige lang trompetblom af en sit dit op sy kop. Dit lyk nogal snaaks en hy is seker niemand anders gaan so 'n hoed op hê nie. Hy wil net weer wegstap toe hy iets blinks onder die plant sien lê. Wat is dit? Wonder hy en tel die lang blink ding met die skerp punt op. Dis 'n mooi ding. Dis mos 'n naald. Ek gaan dit vir 'n kierie gebruik en sommer vir 'n swaard ook. Met so 'n skerp punt swaard sal niemand my maklik aanval nie. Hulle sal te bang wees. Vrolik stap Streepie veldmuis verder. Gelukkig en singend stap hy na die plek van die partytjie op die gras onder die groot ou boom. Dis lekker nou dat hy nie soos ander nagte vir oupa uil hoef bang te wees nie. Hartlik sing hy. Ek is vrolik en bly en ek gaan nou party waar paddas kwak en spring en ander lag en sing. Die krieke maak musiek en die muise sing piep piep. Niemand is bang. Oupa uil sal hul vang. Kabouters blaas en fluit. Wat 'n vrolike joeluit. Hy is nog ver van die groot boom af, of hy hoor al hoe almal daar lag en gesels. Amper almal het snaakse blomhoede op, of het ronde en langwerpige blaarsambrele. Sambrele in die nag? Met geen son of reën nie? Dis baie snaaks, en almal lag daaroor. Party diertjies het blomblaarklere aan. Ander het stringe krale van bessies gemaak en om hulle nekke gehang. Streepie veldmuis se blink kierie swaard geniet baie aandag. Almal bekyk en bewonder dit. Kort na Streepie veldmuis se aankoms, klap die kabouterkoning sy hande en die konsert begin. Hulle maak musiek met kriekevioole en kabouterfluite. Dit kwak en sing in paddakore en muskieteliedjies. Die muise piep piep en dans. Oupa uil hoe ook saam. Die viervliegies sit met hulle brandende liggies in 'n kring sodat almal beter kan sien. Toe die konsert klaar is en almal besig is met die eet van heuningkoekies en die drink van blommesap, word die presente aan die koning gegee. Die fietjies het die allerpragtigste blomblare kombers gemaak en Sarie Spinnekop het al die blomblaartjies met spindrade styf aan mekaar vasgeweef. Die kabouters het 'n nuwe fluit van bamboesriet gemaak. Hulle het ook net soos die fietjies die diertjies se hulp nodig gehad. Springkaan het die riet gesaag. Die muskiete het die gaatjies daarin geboor en die mure het dit blink gevryf. Die kabouters het dit gestem en getoets sodat dit baie mooi musiek kan maak en toe het hulle dit in 'n houer gemaak van uitgeholde boomtak gesit. So het almal bygedra tot die koning se geskenke. Terwyl die kabouterkoning besig is om almal te bedank vir die mooi konsert en die geskenke, sit Streepie veldmuis ook daar naby die koning. Hy sien iets so eentjie agter die koning op die grond roer en kyk mooi wat dit is. Dis souwaar die stoute vlermuis wat stadig nader kom om die koning se presente te vat. Alles wat vlermuis in die hande kry, verniel en breek hy. Niemand is lief vir hom nie. Net oor die nare gewoonte van vernielsig. Net toe ou Flerrie vlermuis aan die kabouterkoning se goed wil vat, spring Streepie veldmuis op en steek sy blink skerp swaard langs Flerrie in die grond. Los die kabouterkoning se goed, skree hy hard.
Flerry vleermuis skrik so groot dat hy Bollemak Kiessie agteroorval en net so bly lê. Die kabouterkoning skrik en hou op met praat. Almal kyk verskrik na Streepie veldmuis en Flerry vleermuis. Hulle is verbaas en ook bly dat Streepie veldmuis gekeer het dat Flerry die geskenke verniel. Die kabouterkoning straf vir Flerry vleermuis. Flerry, sê hy, omdat jy altyd probeer om almal se goed te breek en te verniel, sal jy van nou af altyd bo in die paleis reg onder die dak in die donker solder bly. Bedags sal jy, wanneer jy slaap, aan jou voete hang en snags sal jy net gaan eet en weer terugvlieg na die donker solder. Streepie veldmuis is skaam toe die kabouterkoning hom bedank en prys. Ag, dis sommer niks, koning majesteit, sê hy en laat sy kop van pure skaamte sak. Dis die blink swaard waarvoor Flerry so geskrik het. Nietemin, sê die kabouterkoning, ek bedank jou vir jou vinnige optrede. Toe die samekoms verby is en almal huis toe stap, stap Streepie veldmuis weer by ouma se stoep verby. Hy dink aan die konsert en die partytjie, aan die snaakse hoede en die presente. Hy dink aan Flerry en hy dink aan sy blink swaard. So in gedagte is hy dat hy skoon van Kitsie kat vergeet. Kitsie kat skrik wakker. Hy het iets van die muis gedroom en nou ruik en hoor hy ook sommer 'n muis. Versigtig klim hy deur die venster na buite en wat sal hy sien? Streepie veldmuis stap ewe rustig oor die stoep verby. Kitsie kat kruip stadig nader, maar skuur teen 'n los blaar. Streepie veldmuis hoor dit en kyk om. O, piep, piep, skree hy en gee 'n sprong en hardloop. Hy skrik so groot dat hy sommer die swaard in die lug gooi en die val ting, ting op die stoeptrappie. Om die hoek van die stoep hardloop hulle. Die muis piep, piep en die kat gee 'n lang uitgerekte miau. Gelukkig kan Streepie veldmuis in 'n gat in die grond inglip voordat ou Kitsie kat hom kan vang. Die volgende oggend soek Bernard en Nelita eers weer na die verlore naald voordat hulle gaan modderkoekies bak. Haai, en raai net wat? Daar op die stoeptrappie, daar kry hulle die ou naald. Die naald het darm ver gerol toe jy dit gister laat val het, sê Bernard vir Nelita. Maar niemand het geweet dat dit Streepie veldmuis was wat dit daar laat val het nie. En weet jy wat? Tot vandag toe en tot in alle tye hang vleermuise onder dakke en in die donker aan hulle voete en so sal dit vir altyd bly. Fluit, fluit, my storie is uit.